baie bekommerd oor toestande op die oomblik in die land. Daar is geweldige binnengevegte tussen die verskillende afdelings van die ANC. As dit hierdie striwelinge binne die ANC kan lei tot 'n skeuring in ANC gelede. Dit is miskien die beste waarop ons kan wens. As die skeuring so plaasvind dat Ramaphosa met 'n redelike meerderheid wen, dan het ons 'n kans om dinge in hierdie land te stabiliseer. As Zuma wen, dan gaan ons van sleg na slegter.